Ja, ons trek nou by donderdag aan, hè. Ek is opgewonde om vanavond een gedeelte met jou te deel in hierdie 5 minute saam met Jesus, een leven van totale oorgawe. En vanavond gaan het oor dienstknegskap vereis dat ek my eie leven sal haat in vergelijking met my liefde vir Jesus. Gisterand het ons gesien, ons moet ander mense, ouers, ons broers en sisters, ander betekenisvolle mense in ons leven ondergeskik stel. Jesus boopstel, dit is een keuze, dit is een besluit wat ek en jy moet maak, zodat ons disciple kan wees, dienstknecht kan wees, kan aangaan met die leven van totale oorgawe. Nou, vanavond gedeelte gaan die Jesus sê, jy moet ook jouself haat, jy moet jouself ondergeskik stel, en my boostel. Jy kan nie jouself liever hee, as wat jy vir my het nie. Dit is een belangrike ding, wat die Bybel vir ons wil leer. Fase 4, vanavond sê, dienstknechte haat hulle eie levens in vergelijking met hulle liefde vir Jesus. En onthou, hulle vertaling, nuwe lewende vertaling, ek dink dat vir ons baie mooi verduidelik, jy moet Jesus liever hê as wat jy jouself het. Dis wat dit beteken. As jy bang is vir die woordjie haat, Jesus druk het uit die absolute teenpole, sodat ons dit kan begryp en verstaan. Dis wat moet gebeur, mooi vertaal met, jy moet Jesus liever hê as jouself. So belangrik. Lukas 14:26 sê, as jy my disipel wil wees, moet jy my liever hê as jou eie lewe. Punt nummer 1, dienstknecht mense moet hulle self gering ag, hulle kruis opneem en Jesus volg. Dienstknecht mense moet hulle self gering ag, dis nou ek self, ek moet my kruis opneem en ek moet Jesus volg. Markus 8 vers 34 staan, toe roep Jesus sy disciples in die skare om te sê vir hulle, as enigeen van julle my volgeling of my disciple wil wees, dis om die begeerte te hê om het te wil wees, moet jylle jylle eie selfsugtige ambitie prijs gee, jylle kruis opneem en achter my aankom. Matteus 10:38, as jy weier om jou kruis op jou skouers te neem en my te volg, verdien jy nie om een van my mense te wees nie. Onthou, dis as jy wil, dis as jy die begeerte het, dis jou keuse. Jy kan bly by fase 2, jy kan bly by fase 3, maar om aan te beweeg is 'n lewe van totale oorgawe. Dis om by die dienstknegskap punt te kom, te besef, ek behoort nie meer aan myself nie. Ek is nie liever vir myself as wat ek vir Jesus is nie. En dit begin om self uit te spel en uit te speel in jou leven. Daarom sê die Heer Jesus in Johannes 12 vers 24-26, ek verseker julle, as die graankorrel nie in die grond val en sterf nie, bly op sy eie bestaan. Hier gaan het in hierdie versie oor, dat jy moet sterf aan jouself, nie? Aan jouself. Maar as hy sterf, die graankorrel, lever hy baie vrug op. Wie sy eie lewe lief het, verloor dit. Maar wie hulle lewe in hierdie wereld haat, kom ek stel het anders, maar wie sy lewe in hierdie wereld minder lief het, as wat jy vir my het, sal dit met die oog op die ewige lewe behou. Almal wat in my diens wil staan, moet my aanhou volg. Dit is baie mooi gestel in Johannes hoofstuk 12 nie. Vanaand op punt nummer 2 sê dienstknegt mense kyk na ander mense soos wat Jesus na hulle kyk. En hoe het hy na hulle gekyk? Hoe kyk Jesus na sy volgeling? Hoe kyk Jesus na sy disciples? En dit is so belangrike waarheid wat ons nou moet luister. Maak jou veiligheidsgordel vas en hoor net wat staan in Matteus 10 vers 24. Daar staan, een leerling is nie verhewe bo sy leermeester nie. Een slaaf ook nie bo sy baas nie. Een leerling behoort tevrede te wees as het met hom gaan soos met sy leermeester en een slaaf soos met sy baas. En wie was dit vir ons? Wie is ons leermeester? Wie is ons baas? Het is niemand anders as Jesus nie. En wat het hy geword? Dienstknegt, slaaf, bereid om ons meer lief te hê as wat hy homself gehad het. Hy was bereid om in die kruis vir ons te sterf. En as ons nou in sy voetspore loop en ek is in fase 4 van dienstknegt wees, dan loop ek in sy voetspore, wat sê, ek is nie belangriker as hy nie, as hy bereid was om dienstknecht te wees, is ek dit, as hy bereid was om slaaf te wees, is ek dit,
Als hij bereid was om zijn leven neer te leggen, leg mijn leven neer. Als hij bereid was om mijn liefde te boe alles, dan is ik bereid om hom liefde te boe myself, boe andere mensen, boe enig iets anders. Waar is jij op je oomblik? Waar is ek op je oomblik? Als ons een rechte lijn moet trek, en sê hier is 0 en daar is 100, waar op die lijn is ek en jij? Op die punt van oorgawe, om Jezus meer lief te hee, as enig iemand anders, myself ingesluit, leef bij 60, leef bij 70, leef bij 80, waar leef jy? As ons nie die besluit maak nie, bly ons vastgevang in fase 2. As ek die besluit maak, dan groei ek. En hoe doen jy dit? Door mense te bring, en hulle te offer, vir die Here. En dit gaan ek môre aand, in baie groot detail, een bykie met jou bespreek, en vir jou demonstreer. Ek hoop dat jy vanaand hierdie groot waarheid vat. Skuif Jesus daarin, skuif jouself hierin. Sien jouself nooit anders as iemand wat stap as 'n volgeling van Jesus in sy voetspore nie. Dan is jy dit wat hy was. Dienskneg, slaaf, bereid om te sterf vir my en vir jou. Ek en jy is ook bereid om te sterf vir hom. Ek groet jou in Jesus se naam.